Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons praat hierdie hele week oor liefde, die vrug van die gees, liefde. Kom ons kyk na vandag se in 1 Korintiërs 13:13 sê: Al wat altyd sal bly is geloof, hoop en liefde. Hierdie drie, maar die grootste hiervan bly steeds die liefde. Ek wil vir jou 'n bietjie konteks skep. 1 Korintiërs 12 en 1 Korintiërs 14 gaan oor die gawes. Die gawes van die gees, nê? Woord van wysheid, woord van kennis, geloof, wonderwerke, praat in vreemde tale, al hierdie groot goed, kan ek sê, nê. En in die middel van hierdie twee groot hoofstukke skryf Paulus, mense, die kern van alle geestelike lewe is die liefde. Die grootste hiervan is die liefde. En hy begin 1 Korintiërs 13, al praat ek engele tale, al het ek al die geloof om berge te versit, het ek al die wysheid in hierdie wêreld, boeke skryf, doktersgrade, wetenskaplikes, maar ek het nie die liefde nie, het ek niks. Kom ons draai dit om vir die kerk. Al het ek die akkurate teologie, al doop ek die mens op die regte manier, al interpreteer ek my Bybel, my Grieks en my Hebreeus volmaak, die beste vertaling wat daar kan wees, al het ek die kerk wat die beste gerand kan word, hey, as jy nie die liefde het nie, as jy net besig met nog 'n godsdienst, as jy net besig met nog 'n teologie, as jy kwaad is vir die kerk in jou straat, af in die straat, jou bure, as ek en jy kompetisie het met ander christene, wie is die akkuraatste, wie is die slimste, wie doen die grootste wonderwerke, wie die grootste kerke, en jy het nie die liefde nie, mors ek en jy ons tyd. Kom ons besluit vandag, Here, liefde, ons wil net lief hê, wit en swart, bruin, grys, maak nie saak nie, ek wil lief hê. Regte teologie, verkeerde teologie, ek wil lief hê. Groot wonderwerke, klein wonderwerke, tale, berge ek wil lief hê. En dan kan ek werk aan die krag, die gawes en die wysheid. Maar kom ons begin. Wat my dryf om te werk aan 'n beter mens is liefde. So kom ons bid dit vandag, Here, help ons om regtig lief te hê. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, al het ons alles, grootse kerke, geboue, geld, skatte, weelde, wonderwerke, al kan ons soveel stories en getuienisse vir mense gee, en die kern is nie liefde nie, het ek niks. Here, daar waar ek werk op my plaas, waar ek werk in die besigheid in 'n fabriek, daar waar ek leef elke dag in my kar, oral waar ek gaan, as ek nie lief het nie, mis ek die lewe self. En daarom bid ek het, vul ons met die liefde, Here. Dis my gebed vandag, in Jesus naam. Amen. Ek wil jou nooi om môre saam met ons te geniet. Ons eredienste is ongelukkig net op streaming. Môre is daar nie 'n TV-diens nie. Maar geniet dit op ons streaming, op ons webtuiste, op ons Facebook en geniet die dienste saam met ons. Goed gaan, sien jou weer.